Goeienaand vrienden, baie welkom. Ek vertrou dat jy lekker middag gehad het, dat jy goed gerus het en dat jy nou uitgerus is om dan ook te kan hoor wat die Here in hierdie aand met ons wil kom deel. Ons skriflesing vind ons vanavond in Prediker hoofstuk 12. Prediker hoofstuk 12 en ons gaan saamlees vanaf die 9e tekstvers. Ons gaan daar die laaste paar tekstverse in Prediker gaan ons in hierdie aand dan nou saamlees. Prediker 12, daarvan in vers 9, die opskrif hier daarbo is, vrees God en hou sy gebooie. Kom ons luister met groot eerbied na die wonderlike woord van die Here. En behalwe dat die prediker 'n wysem was, het hy die volk nog kennis geleer en het oorweeg en ondersoek. Hy het baie spreuke opgestel. Die prediker het gesoek om welgevallige woorde te vind en wat reg geskrywe is, woorde van waarheid. Die woorde van die wyse manne is soos prikkels en soos spykers, diep ingeslaan is die versamelde spreuke, hulle is deur die enige herder gegee. En buitendien, my seun, wees gewaarsku aan baie boeke maak, kom geen einde nie, en baie studie is vermoeiing van die vlees. Die hoofsaak van alles wat gehoor is, is vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Want God sal elke werk bring in die gerig, wat kom oor al die verborge dinge, goed of sleg. Ons lees net tot daar uit die woord van die Here. So kosbaar, dan vers 11, waar hy sê, dat hierdie woord is saamgevat en is gegee deur die enige herder. Hierdie woord is die woord van God, deur die enige herder aan ons gegee. Wat 'n voorreg het ons nie, om te weet dat as ons hierdie woord open en ons leer daaruit, dan leer ons regheid vanuit die herder, die een wat ons lei in die spore van geregtigheid. In hierdie aand praat ek graag met u rondom die gedagte van 'n voluits lewe. Is 'n voluits lewe moontlik? Is dit moontlik om so iets te ervaar in hierdie tye? Daar word tot liedjies daaroor gesing, dat mense sê hulle wil voluit lewe, hulle wil die meeste van die lewe ervaar, hulle wil die meeste van die lewe geniet, hulle wil die geleenthede in die lewe, wil hulle raak sien, wil hulle aangryp, hulle wil voluit lewe, en elke persoon se begeerte is om voluit te lewe, maar die lewe laat ons nie altyd toe om voluit te lewe nie. Of so dink ons, so voel ons, daar is baie keer dinge wat gebeur, omstandighede wat plaasvind, wat maak dat ons nie heeltemal kan leef en heeltemal kan doen dit wat ons graag sou wou nie. So baie van ons vra die vraag, is dit regtig moontlik om 'n voluit lewe te hê? Ons wonder dit soms omdat ons fokus op die verkeerde plek is. Want ons fokus is baie keer op die uiterlike sukses en dit wat ons in hierdie lewe wil bereik, maar ons moet die regte vraag vra, waarin wil u waarlik voluit ervaar? Want as ons voluit gaan kry op die regte plek, dan sal dit uitwerk ook na buite. As ons waarlik gaan besef en gaan weet wat die kruks van die lewe is, die spil van die lewe, waar rondom alles draai, sal ons nooit op 'n punt kom waar ons sê, my lewe is nie die moeite werd nie, ek het geen doel nie, ek bereik niks nie. My lewe voel asof hy net nie voldoende is nie, asof ek net nie bereik wat ek graag wil nie. En baie keer sê mense dat hulle enigiets sal doen, hulle sal enigiets doen, net om weer te lewe, net om weer die vreugde van die lewe te kan ervaar, net om weer bietjie gelukkig te kan wees. Nou, wat vir my so kosbaar is van hierdie gedeelte hier in Prediker 12, is dat hy kom sê vir ons wat ons kan doen om die voluits lewe te kan ervaar. So, vriende, as ek vir jy met enig iets anders sê, as jy hierdie ding doen, dan gaan jy die beste lewe ervaar. Ek verseker jou, jy hoef nie daar te twyfel nie, daar is soveel versekeringe rondom hierdie ding. Dan sal jy elkeen het aangryp. Nou, dit is hier wat die woord het vir ons leer. Dat hierdie dinge wat ons vanavond gaan kyk, verseker vir ons 'n voluit lewe. Hy sê hierso in Prediker 12 vers 13, dat die hoofsaak van alles wat gehoor is. So die hoofsaak van alles, daar's klomp dinge gesê, die wyse Salomo het klomp dinge wat hy verkondig het, klomp dinge wat hy gesê het, klomp dinge wat hy geleer het, klomp dinge waarna hy gekyk het. Ons het ook gesien vanoggend, het hy die vraag gevra, is alles nog die moeite werd? Is dit nog die moeite werd? En hy het gesê, maar die dinge lyk te vergeefs. Maar toe het hy gesien, maar daar is tog hoop, daar is tog iets om aan vast te hou. En hier kom hy en hy vat alles saam. Hy sê die hoofsaak van alles wat gehoor is, gaan ek nou met julle deel. En dit is waarna ons dan vanaand gaan kyk. So, 'n voluits lewe, is dit moontlik? Kom ons kyk wat leer die woord.
In die eerste gedachte sien ons, een voluit lewe is moontlik as ons God vrees. So voluit lewe is moontlik, ons kan die meeste van die lewe ervaar, ons kan die beste van die lewe maak, ons kan die seëninge van die lewe ervaar, ons kan waarlik net vooruitgaan in hierdie lewe as ons God vrees. Hy sê in Prediker 12 vers 13, die hoofsaak van alles wat gehoor is, is vrees God. Vrees God. Nou hierdie is een gedachte wat baie na voorkom om God te vrees, vooral as Salomo die skryf, hy skryf in Spreuke ook, daarin Spreuke 1 vers 7, die vrees van die Here is die beginsel van die kennis, sotte veracht wysheid en tug, vrees van die Here. Hy praat baie van vrees, dat ons God moet vrees. Nou, wat is hierdie vrees? Ons weet ons nou, as hy hier praat van vrees, dan verwys dit nie dat ons van vrees in 'n hoekie moet gaan sit en probeer wegkom van God, want ons is bang vir hom, dat hy iets ons gaan doen om ons te na te kom. Dit is nie die vrees waarvan die woord hier praat nie. Hierdie vrees spreek van ontzag en het spreek van eerbied. Dit spreek van geweldige respek vir ons koning, vir sy almag, vir ons skepper, vir wie hy is, vir wat hy vir ons gedoen het, vir wat hy vir ons doen, vir wat hy vir ons gaan doen, wat hy besig is om te doen. Dit is net die ontzag wat jy het, die respek wat jy het vir hom. Hierdie vrees word gebore uit die hart van liefde, ware liefde, want ons besef en ons sien wie hy is, ons sien hoe hy homself aan ons openbaar, en ons is in verwondering daaroor, en dit dring ons tot hierdie heilige vrees, tot hierdie eerbied, hierdie ontzag, dat ons alles in ons vermoë sal doen, om hierdie een, wat sy alles gegee het, om hom te verheerlik, en om hom te verhoog. Die persoon wat God vrees, sal op God se woord let, en hy sal dit wil gehoorsaam, en hy sal nie moedswillig wil sondig nie, want hy besef wie hy is. So hy moedig eintlik hier aan 'n dieper verhouding met God. Want hoe meer jy hom sien, hoe meer jy besef wie hy is, hoe meer en meer sal daai vrees, daai ontzag en daai eerbied sal dit ontstaan. Dit is my so mooi, hy sê daarso in Prediker 11 vers 9, verbly jou o jongeling in jou jeug en laat jou hart jou vrolik maak in die dae van jou jonkheid en wandel in die weef van jou hart en in die aanskouing van jou oë, maar weet dat God jou oor al hierdie dinge in die gerig sal bring. God gaan ons in die gerig bring, so hy weet het, en daarom sê hy, pas op vir die sonde, pas op vir die verkeerde dinge, leef vir God, jy moet om vrees en my eerbied hê. Vrees, menselike vrees, die wereldse vrees. Vrees maak dat die mens een ding vermy, dit maak dat jy van die ding af weghardloop. As ek bang is vir iets, as ek iets teekom, en ek het geweldige vrees, dan wil ek vlug daarvan af. Maar nie die vlug van die, nie die vrees van die woord nie. Die goddelike vrees behoort ons nader na God te dring. Hy behoort ons tot by sy voete te bring. En hoe meer ons van hom ken, hoe meer ontstaan daar die vrees. Oswald Chambers het eens gesê, en verskoon tog vir die Engels. Hy sê, the remarkable thing about fearing God is that when you fear God, you fear nothing else. Whereas if you do not fear God, you fear everything else. Hy sê, as jy God vrees, sal jy vir niks anders bang wees nie. Maar as jy nie vir God vrees nie, as jy nie daar eerbied het nie, as jy nie daar ontzag het vir wie God is, en nader in hom beweeg nie, dan sal jy 'n vrees hê vir alles wat rondom jou gebeur. En ons ervaar in hierdie tye hoe mense bang is. Hoe mense vir die geringste ding mekaar so bang maak en bang praat, en dat mense so met vrees oorweldig is. My liewe vriend, my liewe toehoorder, vrees God. As jy hom vrees, dan sal al die ander dinge soos mis voor die son verdwyn. Dit is duidelik dat hierdie vrees, hierdie ware vrees vir jou 'n voluit lewe kan bewerk. Ons sien dit daar in Psalm 112, waar hy praat van 'n man wat God vrees. Ek wil vir jy net lees, hy sê dan Psalm 112 vers 1, welgelukzalig is die man wat die Here vrees, wat 'n groot welbehae in sy gebooie het. Hy sê, welgelukzalig, daar is geweldige seën vir 'n persoon wat God vrees. Dan gaan hy in vers 2 en hy sê, sy nageslag sal geweldig wees op die aarde. Die nageslag van die opregtes sal geseën word. Oorvloed en rykdom is in sy huis en sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Sien jy die reaksie, die gevolg van iemand wat God vrees?
dit behoort elkeen van ons op daardie plek te doen, dat ons meer en meer in eerbied wees vir wie God is. So een voluitslewe is moontlik indien ons God vrees. In die tweede gedagte sien ons, een voluitslewe is moontlik as ons sy gebooie gaan hou, as ons het gaan gehoorsaam. Hy sê in Prediker 12 vers 13, die hoofsaak van alles wat gehoor is, is vrees God en hou sy gebooie. Gehoorsaam sy gebooie. My liewe luisteraar, wie weet die beste hoe die lewe moet funksioneer? Jou terapeut, dalk miskien jou dokter, dalk miskien jou dominee, dalk miskien die sielkundige. Wie weet die beste hoe die lewe moet funksioneer? Ek sal sê die een wat die lewe daar gestel het. Ek sal sê die een wat lewe binne in jou en in my geblaas het. Hy behoort die beste te weet hoe die lewe moet funksioneer. En wat so kosbaar is, is dat God het vir ons alles gegee wat ons nodig het om in hierdie lewe suksesvol te kan funksioneer. Het jy al ooit gehoor van die Engelse uitdrukking wat sê, when all else fails, read the instructions, read the manual? Dis daai ding wat manne ons probeer vermy, nee, want ons kan onsself 'n ding doen. Maar die Here sê, net so, soos wat ons die instruksieboek moet lees, van die ding wat ons aan mekaar wil slaan, net so het God gekom en hy vir ons een handleiding kom gee, sy woord. En hy sê, hier is die woord, maar hierdie woord gaan vir jou niks beteken, as jy het nie gaan gehoorsaam nie, as jy het nie gaan toepas nie, as jy nie die dinge wat hierin vat, as jy het nie gaan toepas in jou leven nie, en daar is baie beloftes in die woord, geweldig baie, en baie van ons praat baie keer oor die beloftes, maar die beloftes gaan nie jou eie wees, as jy dit net gaan lees nie. Jy moet dit wat die Here vir ons sê, wat om te doen, alvorens ons daar die belofte kan kry, ons deel kan maak, ons moet dit doen, ons moet daaraan gehoorsaam wees. My liewe toehoorder, wanneer gaan ons begin gehoorsaam word aan Godse woord? Wanneer gaan ons nie net bly om te sê, dit is so kostbaar en is so mooi nie, maar wanneer gaan ons begin oorgaan tot aksie? Ons allemaal ken Jakobus 1 vers 22, waar die woord leer, en word daders van die woord, en nie net hoorders wat jy self bedrieg nie. Jy bedrieg jouself as jy net hoor. Gaan oor tot aksie, begin om te doen. Matteus 7:24 leer ook, elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. So kom ons doen dit, kom ons gaan oor tot aksie, kom ons begin om sy woord te gehoorsaam en ons begin om sy gebooie te hou. Indien ons dit gaan doen, dan wag daar vir ons 'n voluits lewe. Die laaste gedagte waarna ons gaan kyk in hierdie aand, is 'n voluits lewe is moontlik as ons gaan leef met die ewigheid in gedagte. As ons gaan leef met die ewigheid in gedagte, nie net vir die hier en die nou nie. As ons nie net gaan leef om te sien, ek moet nou hierdie ding doen want ek wil net nou voorsiening maak vir hierdie lewe nie. 'N voluits lewe gaan begin plaasvind, ons gaan begin om daardie seën van 'n voluits lewe te ervaar as ons gaan begin leef met die ewigheid in die oog en nie net op die hier en nou nie. My liewe vriend, ons is ewigheidswesens, ons is op hierdie aarde geplaas en ons is tydelik hier geplaas. En hierdie lewe, hierdie tentwoning moet afgebreek word, sodat ons ons tuiste kan kry vir ewig, saam met Christus in die hemele, indien ons hom volg, indien ons ons lewe vir hom gegee het. Prediker 3 vers 17 leer ook hierdie gedagte. Hy sê, ek het in my hart gesê, God sal die regverdige en die goddelose oordeel, want daar is 'n tyd vir elke saak en vir elke werk. Hy gaan oordeel. Hy sê dit ook hier in ons geleese gedeelte, in Prediker 12 vers 14, want God sal elke werk bring in die gerig, wat kom oor al die verborge dinge, goed of sleg. Luister mooi wat die woord sê, hy sê, hy sal elke werk, elke woord, elke daad, sal hy bring in die gerig. Met ander woorde, dit sal bekend wees, dit sal uitkom. Daardie goed wat ons dink ons wegsteek, dit gaan uitkom. Of het dan nie in hierdie lewe is nie, dit gaan eendag uitkom. Hoor wat leer die woord in Prediker 8 vers 11. Hy sê, omdat die oordeel oor 'n verkeerde daad nie gou voltrek word nie, met ander woorde, dis nie te sê as ek nou 'n sonde gaan doen, gaan die volgende oomblik net alles in mekaar inval nie.
En dis baie keer wat mense dink. En as dit nou nie gebeur nie, dan gaan hy nou verder daar in Prediker 8 vers 11. Daarom is die hart van die mensekinders in hulle vol om kwaad te doen. Jy mag dalk miskien nie nou die effek van jou sonde sien nie, maar wees verseker, dit gaan kom, die oordeel gaan kom. God moet oordeel. Hy moet optree teenoor die sonde. Hierdie oordeel is 'n ewige oordeel. Ons sien dat die Here diegene gaan oordeel wat sy seun verwerp het. Die mense wat sê nee, ons stel nie belang nie. Ons stel nie belang om die Here te ken nie. Ons stel nie belang in hierdie Christen goed van wat die mense hier buite kan verkondig nie. Mense wat so is, daar wag 'n geweldige oordeel. En as ons gaan besef as kinders van God wat se oordeel daarop daardie mense wag, dan gaan ons alles laat staan en ons gaan daardie mense probeer terugtrek. Die woord leer in Openbaring 20 vers 11 tot 15. En ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, vir wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het en daar is geen plek vir hulle gevind nie. Vers 12, en ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boeke is geopen en 'n ander boek, die boek van die lewe is geopen en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. En die see het die dode gegee wat daarin was. En die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin was. En hulle is geoordeel elkeen volgens sy werke. En die dood en die doderyk, hoor mooi, is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En as dit bevind is, dat iemand nie opgeskryf was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. My liewe luisteraar, dis nie ek wat hierdie goed vir u sê om u bang te maak nie. Dis wat die woord vir ons leer. Indien ons nie ons lewe gaan oorgee aan die Here nie. Indien ons nie alles by sy voete gaan neerlê nie. Indien ons nie ons hele wese op hom gaan plaas en hom vertrou vir 'n kosbare en 'n ewige werk in die lewe nie, dan wag hierdie oordeel vir jou. So hierdie oordeel is vir diegene wat God verwerp. Maar daar is ook 'n oordeel vir diegene wat kinders van God is, maar wat nie let op sy woord nie. Wat hom nie vrees nie, soos in die eerste gedagte. Wat hom nie gehoorsaam is nie, soos in die tweede gedagte. Daar wag vir daardie persone ook 'n oordeel. Dis wat die woord vir ons leer in 1 Korintiërs 3 vers 11 tot 15, waar hy sê dat Christus is die fondament. Hoe bou ons op daardie fondament? Is ons besig om op daardie fondament te bou met hout, hooi of stoppels? Of is ons besig om op daardie fondament te bou met goud, silwer en kosbare stene? Hoe is ons besig om te bou? Wat is ons besig om te doen? Gryp ons die geleenthede aan. Streef ons daarna om God te gehoorsaam. Indien ons dit nie gaan doen nie, gaan daar ook vir ons 'n oordeel wees. En ons gaan nie veroordeel wees word nie, want die Here Jesus Christus het klaar die straf gedra. Romeine 8 sê, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So ons gaan nie veroordeel word nie, maar ons gaan moet rekenskap gee van dit wat ons gedoen het. Romeine 14 vers 10 tot 12 sê, maar jy, waarom oordeel jy jou broeder? Of jy ook, waarom verag jy jou broeder? Want ons sal almal voor die regterstoel van Christus gestel word, want daar is geskrywe, so waaragtig as ek leef, sê die Here, voor my sal elke knie buig en elke tong sal God bely. So sal, luister mooi, so sal elkeen van ons dan vir homself aan God rekenskap gee. Jy gaan voor die Here staan en ek gaan voor die Here staan vir wat ek gedoen het en vir wat jy gedoen het. Ons gaan nie daar voor die Here staan vir ander mense nie. Ons kan nie eendag voor die Here staan en sê, maar Here, ja, ek het nou nie gedoen wat ek wil nie, maar Here, het u gesien wat het daai ene gedoen? Dis hulle skuld dat ek is waar ek is nie. Nee, jy gaan rekenskap gee vir dit wat jy gedoen het. So wees versigtig. Daar gaan 'n dag kom dat God gaan oordeel. My liewe luisteraar, ons het in hierdie aand het ons duidelik gesien, daar is 'n volheidslewe. Die volheidslewe is moontlik. Dit is moontlik vir u, dit is moontlik vir my, dit is moontlik vir elkeen. As ons waarlike volheidslewe wil hê, dan moet ons hierdie dinge wat ons vanaand gedoen het, wat ons vanaand gehoor het, moet ons toepas in ons lewe. Ons moet God vrees, daai eerbied, daai ontzag vir wie hy is. Ons moet sy gebooie hou. Ons moet sy gebooie bewaar. Ons moet begin optree volgens wat hy vir ons leer. En ons moet begin leef met die ewigheid in gedagte. Nie net vir die hier en die nou nie. Nie net wat kan ek nou doen
vir myself vir plezier, vir myself vir verligting, nee. Wat kan ek doen vir hom, om hom te verheerlik? Ons moet leef met die ewigheid in gedagte. Dis die gebed van my hart, dat elkeen van u in hierdie aand hierdie woord sal vat, dat u eie lewe sal ondersoek, dat u sal kyk waar is dit waar u tekort skiet, vrees u werklik God, gehoorsaam u sy gebooie, leef u met die ewigheid in gedagte, indien nie, kom ons begin vanaand, kom ons begin om hierdie dinge van vanaand af toe te pas, en dan kan ons een voluit lewe ervaar. Amen. Kom ons maak ons hart stil, dan doen ons een gebed saam. Hemelvader, baie dankie dat ons kan weet, daar is vir ons een voluit lewe. Here, daar is vir ons hoop in hierdie lewe. Ons hoef nie bekommerd te raak nie. Ons hoef nie benauwd te raak nie. Here, ons kan nog die meeste van hierdie lewe ervaar. Maar ons sal iets moet doen. Wat is dit wat ons hier gelees het vanavond? Hoe kostbaar het die woord met ons kon spreek, waar hy gesê het, die hoofsaak van alles wat gehoor is, van alles wat gehoor is, hier is dit, dit word saamgevat, hy is so goed vir ons, hy het nie net vir ons het gegee nie, hy het het tot vir ons saamgevat. Die hoofsaak van alles is vrees God, hou sy gebooie, en leef met die ewigheid in gedagte, want hy gaan oordeel, hy gaan oordeel. Here, kom spreek tot elkeen soos wat net hy alleen kan, en word hy alleen verheerlik, want Here, alles wat ons hier doen, die rede hoekom ons hier is, die rede hoekom ons uitkom om hierdie opnames te maak, die rede hoekom ons u vashou en aanhou bid, Here, is omdat ons weet dat u is die almagtige God, en alles gaan oor u, vir u verheerliking, en vir die uitbreiding van u koninkryk, word u verheerlik, want aan u alleen kom het waarlik toe. Here, dankie dat ons kan bid vir die gemeente, vir elke persoon wat ingeskakel is, Here, elke persoon wat luister, dra hulle deur, versterk hulle Here op 'n wonderlike wyse, en word u asseblief daarin en daardeur ook wonderbaarlik verheerlik. Amen. Baie dankie vriende dat u ingeskakel het dan ook in hierdie diens en mag die Here u bystaan en deurdra ook in die nuwe week. Totsiens. Thank you.